Goeiemôre broers en susters, baie welkom hier in die huis van die Here vanmôre, om saam met ons in hierdie erediens te kan dien, die Here te aanbid, te loof en te prys. Ons sê spesiaal aan alle besoekers wat vanoggend hier is, hartlike woord van welkom. Ons glo julle sal die diens saam met ons geniet. Ons het 'n paar afkondigings wat ons graag wil doen en ons vra eers voorbring vir die siekes in ons gemeente. Ons vra voorbring vir Suster Doreen Barkhuisen, nierversaking het, Suster Bybelskool, sy Suster Rina baie siek is in die kanker, Suster Yvonne Wegenaar, en die ons hoor hier van Dinsdag bietjie Koko Hospitaal toe. Sterkte vir jou Tannie Yvonne. Tinusberg wat herstel van 'n spinnekopbyt. Suster Elwie Potgieter, wat ook siek is, kanker is maar sleg, maar baie sterkte vir jou. Lorraine de Tooi, Suster Lorraine de Tooi van dialyse van hierdie tuis. Broer Martin Bloem is baie siek aan die kankers. Mense, hy is in koma gewees, die laaste wat ons gehoor het, en dit gaan nie goed. En dan Suster Frida Lourens, wat self in die Kaap, in die hospitaal is, sy het geval na heupgebreker in die vakansie was, en onder operasies en daar komplikasies ingetree, en is nou besig met rehabilitasie, en maar sy gaan nog by julle rukkie daar moet bly. Ons verjaarsdag vir die week is vandag, op die 17de Mei, Suster Annemark Nienaber, die 18de Suster Leandre Goosen, die 18de Doopnitmaat Lanel Strauss, die 19de Mei Suster Suzette Strydom, die 19de Mei Suster Annetjie Venter, 20ste Mei Doopnitmaat Darwin Solonsen, en op die 20ste Mei Doopnitmaat Stefan Strauss. Dan is dit vir ons groot voorreg om vanmôre welkom te heet as amptelike lidmate, broer Cornelius, soos ons hom ken, Stokkies Stroebel, sy vrou Suster Sannelie Smits Stroebel, en hulle seun broer Martinus Cornelius Stroebel met volle attestaat van die Alke Kerk Potchefstroom. Baie welkom terug in die gemeente by ons. Ons het nie lidmate wat vertrek nie. Ons ander afkondigings, daar is nie hierdie week Bybelstudies nie as gevolg van die Pinksterdienste, net wel. Ons het net maandag aan en woensdag aan Pinkster. Ons het nie Dinsdag en Donderdag Pinkster nie, maar die maan help vir die dol uit, ook met Pinksterdienste daar, en ons het ook ingekom dat ons so sal deel tussen ons. Daarom is daar nie Bybelstudies nie, maar die van sê sal die vrouens wil op die Donderdag wil Bybelstudie. Luister maar vir julle kontak. Nominasies vir die kerkraad, ons dag nog steeds af, 2 ouderlinge, Dorpwyke 7 en 8 ouderlinge, 1 diaken, Plaaswyk 4 Anster, en 2 diaken Skoof en Dorpwyke 7 en 8. Dus daar is die die dorp, wat nie ouderlinge of die diaken nie, dis nie baie gesond nie, wat julle vir ons help met sy lief. Ons verrigting is Sondag, eredienstye is 10 uur, die van Visser is ons prediker, en sy daar 'n sakrament of iets bedien moet word, is nagmaal op loop, vestiging van kerkraad, dan kry ons 'n ander dominee om ons te kom uithelp. Ons gaan ons nagmaal, wat die 24ste volgende Sondag sal wees, gaan ons vir 2 weke uitstel, omdat ons ook dan met dieselfde dominee wat ons gaan kry, 'n bevestiging van 'n ouderling wil doen. En ons moet vir julle 2 weke kans gee na die verkiesing, totdat die bevestiging gedoen kan word, en daarom gaan ons dan sommer met die nagmaal die broer voorstel as 'n ouderling in ons gemeente word. So, ons sal dit weer vir julle op die groepe sit, dat die nagmaal gaan ons vir 2 weke uitstel, dit gaan nou by die 7de Junie wees, wat ons dan gaan nagmaal hê. Maar volgende Sondag gaan ons dan 'n verkiesing hou vir die broer ouderling deur die gemeente. Dit moet so gedoen word, en dan is daar 14 dae wat approbasie gelaat word. Dan sal ons die saam met die nagmaal bevestiging doen. En dan, soos altyd, lekker koffie en hoor as broodjies ook na die diens. Baie dankie. Baie dankie Willem, goeiemôre broers en susters. Baie welkom by die erediens. Mag die Here ook deur sy gees in ons harte werk. Kom ons staan ons geliefde en spreek van die groet en ons
bystaan vir die lofsang. Ons begin, ons voortsetting en ons einde is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het, wat trou is tot in ewigheid en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Amen. Ons lofsang vanmôre, broers en susters, is Gesang 39 vers 1 en 2. 39, eerste en tweede vers. Broers en susters, in die woord van God lees ons, as ons beweer dat ons die sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons. Kom ons toets dan nou ons lewens in God se wet, en as ons eerlik wil wees, sal ons opnuut erken dat ons almal sondaars is. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is. Jy mag hulle nie vereer of dien nie. Want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot in die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag niemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort. In 1 Johannes 1 vers 9 staan daar, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Kom ons bely dan ook ons skuld en ons sonde, broers en susters, met die sin van Psalm 130 vers 1 en 2.
Ons word sonder dat ons dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing in Jesus Christus. Kom ons bely nou, ons geloof in Jesus Christus saam met die kerk van alle eeue, elkeen in sy hart soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ons het ons geloof bely, ons bely ons geloof met die sing, broers en susters, van Gesang 12, die eerste en die derde vers. Broers en susters, oor die algemeen heg en ek 'n redelike negatiewe konnotasie aan die woordjie verlange. Niemand wil verlang nie. Na iets of na iemand. En tog ken elkeen van ons daardie emosie. Soms is dit selfs 'n verlange na iets wat ons nie weet waarna nie. En omdat verlange eintlik 'n negatiewe effek het, is dit so dat wanneer ons verlang, ons eintlik half moedeloos terneergedruk. Ons is af in die gemoed, want dit is nie lekker om te verlang nie. En die rede vir verlang is gewoonlik omdat daar een of ander leemte in ons harte is. Iets wat ons mis. Dat miskien daar was nie meer daar is. Of iets wat ons mis, soos ek nou nog gesê het, wat ons nie eens altyd weet wat dit is. Vanmôre, broers en susters, gaan ons aandag skenk aan die saak van verlange. 'n sekere sin in die vorm van 'n afwagting, 'n verwagting wat vervul moet word. Want vandag is in die kerkgeskiedenis 'n dag wat bekend staan as Verlange Sondag. Miskien het baie van julle dalk, die meeste selfs, nog nie gehoor van hierdie woord Verlange Sondag. Jy weet, ons lees daar so baie allerhande dae. Spesiale vakansie daai, elke tweede of derde dag het deesdae een of ander naam. Miskien dink die mense, ek het nou sommer hierdie naam uitgedink om vir hierdie spesifieke Sondag 'n naam te gee, Verlange Sondag,
omdat ek vandag oor iets soos verlange in die predik behandel. Maar nee, daar is 'n dag, 'n spesifieke Sondag, wat in die kerk van alle eeue bekend staan in die Afrikaans as Verlange Sondag. Die kerk het redelik vroeg in die kerk se ontstaan en bestaan. Hierdie spesifieke Sondag wat 2 dae na die hemelvaart van Jesus is, Verlange Sondag genoem om 'n bepaalde rede. En oor eeue heen het groot dele van die kerk hierdie tradisie gehandhaaf. Om hierdie Sondag direk na die hemelvaart van Jesus as 'n Verlange Sondag te herdenk. En ons gaan nou in die prediking meer aandag gee aan waaroor is dit veronderstel om te gaan op hierdie Verlange Sondag. Kom ons lees vanmôre broers en susters Psalm 42 al 12 die verse. Dit is 'n Psalm saam met Psalm 43 wat 'n eenheid vorm met dieselfde sentrale tema. Maar Psalm 42 en of 43 is juist dan ook deur die kerk eeuwenlang al spesifiek op Verlange Sondag in die prediking gebruik. Omdat Psalm 42 en 43 op 'n besondere manier dan ook uitdrukking gee aan hierdie verlange wat daar in 'n gelowige mens se hart behoort te wees na regte. Psalm 42 met die opskrif Heimwee na God. Vir die musiekleier onderwysing van die kinders van Korag. Soos 'n hert wat smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van God verskyn? My trane is my spys dag en nag, omdat hulle die hele dag vir my sê, waar is jou God? Hieraan wil ek dink en my siel uitstort in my. Hoe ek gewoond was om voort te trek met die skare. Hulle gelei het na die huis van God, met die stem van jubel en lof, 'n feesvierende menigte. Wat buig jy neer, o my siel, en is onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van sy aangesig. O my God, my siel buig hom neer in my. Daarom dink ek aan U uit die land van die Jordaan en die Hermons van die klein gebergte af. Die vloed roep na die vloed by die gedruis van die waterstrome. Al die bare en die golwe het oor my heen gegaan. Maar die Here sal oordag sy goedertierenheid gebied en in die nag sal sy lied by my wees. 'n Gebed tot die God van my lewe. Ek wil spreek tot God, my rots. Waarom vergeet U my? Waarom gaan ek in die rou deur die vyande se verdrukking? Met 'n doodsteek in my gebeente smaak my teestanders my, as hulle die hele dag vir my sê, waar is jou God? Wat buig U neer, o my siel? En wat is onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van my aangesig en my God. Tot sover die skriflesing, broers en susters, salige skelkien by die woord van die Here hoor en dit ook so in die hart bewaar. Kom ons bid nou saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, ons kom vanmôre op met dankbare harte hier as U kinders bymekaar. Ja, Here, dankbare harte, al is ons harte soms ook gevul met ontsteltenis en bekommernis en moedeloosheid. Is dit tog so
Here, dat ons steeds diep dankbaar is. Diep dankbaar vir alles wat ons elke dag uit U hand ontvang. Diep dankbaar vir die Seun Jesus Christus wat vir ons in die kruis gesterf het en vir ons sondes betaal het. Wat opgevaar het in die hemel en wat sit aan die regterhand. Wat weer sal kom om ons te kom haal. Wat gegaan het om vir ons plek voor te berei. Ons dank U, o Vader, vir al die seëninge wat ons elke dag mildelik uit U hand ontvang, wat ons weet ons verdien het. Want ons staan voor U skuldig, o Here. Want ons oortree elke dag U gebooie. Nie net in woord en daad nie, maar ook in ons denke. Daarom verdien ons niks van U. U is die almagtige, die ewige, die sondelose, die volmaakte God. U is die een wat beskik en besluit. U is die een wat bestuur, regeer. En ons is nietig, ons is sondig, ons is klein, Here. Ons kan alleen maar in ons sondigheid en ons nietigheid voor U neerval, Here, in aanbidding. Ons dank U vir hierdie voorreg en vanmôre hier te kan wees, om na U woord te luister. Ons bid vir die verkondiging van U woord, o Here, reg oor die wêreld heen op hierdie dag. Ons weet die woord word gebring deur nietige sondaarmense. Vergeet tog, o Vader, dat dit vir U reg en aanneemlik sal wees en gebruik dit tot U eer en verheerliking en tot versterking van ons geloof. Ons bid vir die kerk reg oor die wêreld, o Here. Die kerk wat toenemend geneig is om te sê wat die mense wil hoor, wat toenemend geneig is om mense te wil paai en te wil goed praat, Here. Dat selfs vir die kerk van ons tyd in 'n groot mate dit wat verkeerd was nou skielik reg is. En dit wat altyd reg was nou skielik verkeerd is. Ons bid daarom, Here, dat die kerk ook oor die wêreld heen opnuut sal hervorm terug na U woord. Om alleen maar aan U gedienstig te wees en nie aan die menslike grille en gewe nie. Ons bid vir hierdie gemeente, o Vader. Hou U hand oor ons uitgestrek, gebruik ons as instrumente in U hande. Gee dat ons hier waar ons werk as kerk, maar ook woon in die wêreld daar buite. Here, 'n getuienis sal wees van wat dit is om waarlik dankbare Christen gelowige te wees. Ons wil vra, Here, dat U dit dan ook stil sal maak in ons harte in hierdie paar oomblikke. Dat ons vergeet van die dinge van die wêreld daar buite en dat ons sal konsentreer, Here, op U woord en wat U vir ons in hierdie oggenduur wil sê. Seën ons saam met sy Here en gee dit U Gees as ons U uitgaan, ons sal lei in die waarheid. Ons vra dit in vergifnis van ons sondes in die naam van Jesus Christus ons verlosser. Amen. Ons sing nou vervolgens saam, broers en susters, uit Psalm 42, die eerste en tweede vers, en ons sluit met ons skrifgedeelte op Psalm 42, vers 1 en 2. Amen.
Broers en susters, in die tweede vers van die geleesde gedeelte sê die psalmskrywer, soos 'n hert wat smag na waterstrome, so dors my siel na God. Hierdie Sondag het ek gesê, broers en susters, staan in die kerkgeskiedenis bekend as die verlange Sondag. Enkele minute voor die Here Jesus Christus se hemelvaart, het hy vir sy disippels 'n klompie goed gesê. Onder andere vir hulle gesê, hulle moet nie weggaan uit Jerusalem uit nie, hulle moet daar bly, hulle moet geduldig daar wag, totdat sy beloftes in vervulling gaan. Een van daardie beloftes, wat Jesus hierop op sin speel, die uitstorting van die Heilige Gees. Hy het gesê, ek stuur vir julle die troost, die Gees van God, om julle te versterk en by julle te wees tot in alle ewigheid. Ander beloftes wat die Here Jesus vir hulle gemaak het, hy het gesê, dit sal beter wees vir julle, as ek teruggaan na my Vader toe, as ek opvaar na die hemel. Want ek gaan hom vir julle plek voorberei. En ek kom terug om julle te kom haal, om by my te wees, daar waar ek is tot in alle ewigheid. En hy sê, ek gaan vir julle 'n voorspraak wees by die Vader. Ons het Vrydag aand in die Pinksterbijeenkoms hier bietjie aan hierdie aspek aandag gegee van wat dit beteken om voorspraak te wees. Wat dit vir ons inhou en behels, wat dit van ons vra as Jezus ons voorspraak is. Maar dis die dinge wat die Here Jesus in kort samevatting van wat hy vir hulle beloof het. Hoe sê hy vir hulle, bly daar in Jerusalem, totdat die Heilige Gees nou vir julle uitgestort word. Nou moet ons verstaan dat vir die disippels dit 'n redelike rowwe tydjie was. En dis seker is 'n ontstellende tyd. Eers moes hulle sien hoe dat Jesus, wat hulle geglo en gedink het, die verlosser van Israel gaan wees, hy gaan hulle bevry van hulle Romeinse oorheersers. En eers moes hulle sien hoe hierdie verlosser wat hulle tot koning wil kroon, onder Israel te regeer, weggelei word om gekruisig te word. En hy is dood. En hulle moes verstaan en verwerk wat het gebeur. Hoekom? Ons weet die disippels het nie altyd alles verstaan. Jezus het hulle telke male verkwalik en gesê, verstaan julle dit nou nog? Maar hulle het hierdie verkeerde verwagting gehad van wat Jezus ons kon doen. En dan skielik staan Jezus aan hulle midde, hy het die doodheid opgestaan. En dan is daar weer vreugde en opgewondenheid by hulle. En vir 40 dae is die Here Jesus saam met hulle. En dan kom hy en hy sê van hom, ek gaan nou weg. En hy noem hierdie paar dinge wat ek nou vir julle genoem het aan hulle, en daar voor hulle oë word hy in 'n wolk weg. En opnuut staan hulle daar verslae. En dan Jezus vir hulle gesê, bly in Jerusalem, wag daar. En dan doen hulle dit. Maar daar is 'n leemte in hulle harte en hulle gemoede. Hulle het nou vir 'n baie lang ruk saam met Jezus geleef, in sy teenwoordigheid geleef. Hulle het wat hulle gedoen het waarmee hulle besig was, gelos en hulle die Here Jesus gevolg, waar hy ook al gegaan het. Hulle was sy binnekring, sy vertrouelinge. Hy het hulle soms uitgestuur met bepaalde boodskappe om te gaan uitdra. En nou skielik is hy weg. Weggeneem, en dit laat klink asof dit nou, hy het nie gou weer gaan sien. En daarom hierdie leemte in hulle. Hierdie leemte wat as 'n verlange beskryf kan word. 'n Verlange na die teenwoordigheid van Jesus Christus. En ek dink ons verstaan dit in 'n groot mate.
aan gemis aan iemand. Jy sit waarskynlik baie min van ons wat kan sê, miskien onder ons kinders dalk wat kan sê, ons het nog nooit 'n geliefde aan die dood afgestaan. Of dieselfde, nie presies dieselfde nie, maar ook daardie gemis, 'n gat in jou hart. Almal van ons word deesdae geraak deur kinders wat oor see is. Jy sit heelwat van ons jonger dames, vroue lidmate, wie se mans oor see werk. Net kindertjies. Daar's 'n gat in jou hart. 'n leemte wat nie maklik gevul word. Daar's 'n gemis. En dis wat hier met die disippels gebeur. Jesus is weggeneem. Onsekerheid. En tog het hulle 'n bepaalde verwagting gehad. Buiten die gemis, 'n bepaalde verwagting gehad. Daardie verwagting van weersiens, want Jesus het gesê, hy kom weer. Ek het nie geweet wanneer, tyd gedink, het gaan gou wees, tyd gedink, nie gou. Maar ek kom weer. Daardie afwagting, hy het gesê, ek stuur vir julle die Heilige Gees om by julle te wees. Hulle het nie geweet hoe dit gaan werk nie, wat presies gaan gebeur nie. Maar nou wag hulle met hierdie verlange in die hart, dat dit alles kom te gebeur, die vervulling van die Here Jesus se beloftes, sodat hulle kan aangaan met hulle lewens, want Jesus het gesê, bly daar en wag, moenie weggaan. En nou lees ons dit in daardie tyd wat hulle nou gewag het hulle volharding gebed. As ons kyk na daai Griekse woordjie volharding, beteken eintlik maar hulle het amper die hele tyd gebid, hulle het baie gebid, hulle het met God gepraat. Waarskynlik vir die Here gesê, Here, wanneer gaan hierdie dinge gebeur? Ons wag. Jesus het gesê, wag daar, tot dit gebeur, ons wag, Here. Wanneer gaan dit gebeur? En miskien in daardie tyd wat hulle, daardie 10 dae voor die uitstorting van die Heilige Gees, is hulle dalk ook gespot. Waar is julle Jesus nou? Hy is weg. Nou is julle alleen. En hulle het maar sekerlik met dit ook geworstel, want ons weet hulle het helemaal onttrek en afsondering as 'n ware geleef en volhard in die gebed. En wagting van dit wat moet gebeur. Die skrywer van Psalm 42, broers en susters, verwoord hierdie gemis aan die teenwoordigheid van God op 'n treffende wyse. Dis hoekom die kerkvader baie eeue terug juis hierdie Psalm 43 gebruik het op 'n Sondag soos hierdie, die eerste Sondag na die hemelvaart van Jesus. Omdat die skrywer van hierdie Psalm eintlik soveel van die disippels se gevoel op daardie stadium, maar ook ons vandag se gevoelens verwoord. Ek dink ons kan baie van onsself, ons eie lewens, ons eie gemoedere, soms ook in Psalm 42 terugvind. Ons weet nie wat die rede was, maar die skrywer kom vir 'n bepaalde tyd nie in die huis van die Here kom nie sit. Hy sê sy vyande het hom gespot, hulle het hom gelag, hulle het hom gesê, waar is jou God? En hy het alleen en eensaam gevoel, hy het gevoel hy's in 'n geestelike woestyn. En hy het vrae gehad, en hy het geborstel met dit. En hy het soms selfs die Here verwyk. Hy sê, Here, waarom hoor U my nie? Ek dink dis vers 6 as ek reg onthou. O Here, en dan sê hy, maar waarom hoor U my nie? In die Latyn, onthou die vroeë kerk het in Latyn geskryf, kommunikeer, selfs gepreek. In die Latyn was hierdie spesifieke woorde in hierdie Psalm, nie die anders 'n paar plekke in die Bybel. Dominica ex audi. En dis nog vir my 'n mooi term, Dominica ex audi, want dit sê, o Here, hoor my. As jy dit nou in Afrikaans vertaal. O Here, hoor my. En hierdie psalmskrywer roep dit so uit. Hy sê,
God se teenwoordigheid te wees. Soms het die mense in die Ou Testament gedink, en dis hoekom die Here God gesê het, hy wil nie 'n huis hê nie. Maar mense is so maklik geneig om te dink, God is net in die tempel teenwoordig. In die week en die wêreld daar buite kan hulle lewe soos hulle wil, ons het so rukkie terug daaroor gepreek, want God sien hulle nie, hy weet nie daarvan nie. God is daar in die tempel. En nou sê hierdie skrywer, ek smag daarna om weer op te gaan en in God se teenwoordigheid te verkeer. Hy sê ek het 'n leemte hier in, ek het 'n gemis. Maar in sy geval regtig en al opregtheid en eerlikheid 'n gemis na God, na die teenwoordigheid van die Here. Wat meer is, hoor, en is baie belangrik, broers en susters, wat hy hier ook vir ons sê, hy verwys spesifiek na die samekoms van gelowiges. Hy sê dit mis om saam as gelowiges God se teenwoordigheid te kan geniet. Ons weet, ons kan by ons huis bid en Bybel lees. Alles doen wat ons moet, ons werk en ons verhouding met die Here. En hy kon dit ook doen. Maar hy sê, ek smag na God, na sy huis, saam met ander gelowiges in sy teenwoordigheid te wees. Dis 'n verlange, dis 'n versig en opreg. Weet jy, 'n verlange wat soveel gelowiges in ons tyd nie meer het nie. Soms is daar dan, en as ons met mense praat, hoor ons dit. En ek sê vir ons, dat almal op 'n manier al beleef, soms ervaar jy hierdie leemte, hierdie leegte. Jy soek na iets en jy weet nie wat. En gelowiges, mense daar buite wat nou nie weet, wat nie daardie versigtiging het om in die huis van die Here saam met ander gelowiges te wees nie. Kom ek sê vanmôre vir u, dis dit. Dis daai gat. Dis daai leemte wat mense sê, ek mis iets en ek weet nie wat nie. Ek kan dit nie in woorde omskryf nie. Dis jou verhouding met God. Want onthou, die Here het ons gemaak. Hy het ons gemaak. Ons is syne. Voor die mens se natuur verander het, kan mens amper sê, daardie DNA van God was in die mens. Want hy het ons gemaak. En toe kom die sonde. En ons verval Adam en Eva in 'n sondige natuur. En dis daardie sondige deel wat maak dat jy nie meer 'n versigtiging na God en sy teenwoordigheid het, hier saam met ander gelowiges in die huis van die Here. Maar nog steeds omdat jy God geskaap is, het jy 'n behoefte. Jy weet dit nie noodwendig self altyd nie, maar jy het 'n behoefte, jy het 'n gemis hier binne na God. Sê die psalmskrywer, ek dors na God. Een van die ander redes waarom die vroeë kerk hierdie psalm gebruik het, wat dit so mooi sê hier oor die wildstok en die waterstroom en hy dors, is omdat die Here Jesus in die Nuwe Testament in 'n sekere sin daardie dors na die water, geloofswater, vervul het en homself bly gesê, as jy na my toe kom, as jy dors is, kom na my toe. Ek het veel water genoeg vir u. Kom na my. En jou kerkvader het gesê, ons hoef nie meer te dors, ons hoef nie meer 'n verlange te hê, want ons het vir Jesus. Om daardie leemte in jou lewe te vind. Die disippels in hierdie tussentyd wat dit genoem word, tussen die hemelvaart en die uitstort van die Heilige Gees, het hierdie verlange na die Here Jesus. Want weet jy, hulle het al dit ervaar, hulle het die teenwoordigheid van Jesus al reeds geken. Hulle het saam met hom geleef, saam met hom geëet, saam met hom gebid, saam met hom verkondig, alles. Hulle het dit al beleef, intens, in persoon beleef, en skielik is Here Jesus weg. En dan hierdie verlange en die gemis aan die teenwoordigheid van die Here Jesus Christus. En dis hoekom dit verlange Sondag genoem word. Daar die eerste keer wat hulle mekaar was, daar sit Hemelvaart.
en hy is nie daar. En nou wag hulle op die vervulling van sy beloftes. Die psalmskrywer in Psalm 42 het deur die genade ook nie opgehou by daardie verwyte teenoor God, maar waar is nie? Hoor my, o Here, die Dominica ex audi, hoor my asseblief, ek roep uit. As hy homself as 'n ware berustig, as hy waarskynlik terugdink aan wat God al alles vir hom in sy lewe gedoen het, dan sê hy vir homself, maar my siel, hoekom is jy onrustig? Waaroor kla jy? God sal weer uitkoms gee. Hy sal jou hoor. En God het vir hom uitkoms gegee. Soms voel ons ook so. In ons geloofslewens is dit nie so. Ek glo ons almal voel op 'n stadium God verlaat. Dis asof ons op 'n geestelike woestyn verkeer van tyd tot tyd. Asof ons ook wonder, wanneer hoor die Here ons? Daardie Dominica ex audi, Here hoor ons asseblief. En dan voel ek vir ons, hy hoor ons. Niks verander nie, daar's nie uitkoms nie. Maar deel van die verlange Sondag se inhoud en boodskap as juis dan ook dit. Wat die psalmskrywer gesê het, God sal hoor, op sy tyd en sy manier. Raak rustig, sê die psalmskrywer. Wees rustig in my gemoed en my siel, God sal uitkoms gee, hy hoor ons. Al voel dit soms nie so nie, hy hoor ons. Broers en susters, die verlange Sondag was 'n geleentheid oor eeue heen, waar die kerk eintlik vir mekaar gesê het, weet julle wat, ons mag daardie verlange ervaar. Johannes Calvin het gesê, dis 'n Bybelse verlange, dis nie 'n onbybelse verlange nie, rondom die gebruik van die verlange Sondag. Dis 'n Bybelse verlange, dis 'n wettige verlange, dis 'n goeie verlange. Dis die verlange wat ons moet hê. Ons wag op die Here Jesus Christus. Weet jy hoeveel anders sou dit gewees het, en wat sou dit aan ons menswees gedoen het, as ons elke keer as ons bid binne is 'n klomp oeps, hier staan jou oplossing. Elke keer as jy bid binne is 'n klomp oeps, hier is jou probleem opgelos. Ons sou God misbruik het in die eerste plek, maar dit sou vir ons iets totaal anders gemaak. Verlange Sondag wil vir ons sê, bly bid. Bly opregte ware bidder, soos wat die disippels volhard het in daardie 10 dae in gebed. Bly bid. Bly op jou knieë voor die Here. Ek leef nou in 'n wye tussentyd. Daardie eerste 10 dae wat die disippels beleef het tussen hemelvaart en die uitstorting van die Gees, is ek wil sê verleng. Die uitstorting van die Heilige Gees het plaasgevind, maar ons leef steeds in die tussentyd. Ons wag nou op die weerkoms van Jesus Christus. Niemand weet wanneer dit gaan wees, maar ons leef in daardie opsig ook in 'n tussentyd. Wat doen ons in hierdie tussentyd? Calvin sê, die apostel Paulus sê, bid. Bid tot die Here. Moenie ophou bid. Dis die belangrikste wat ons kan doen in hierdie tussentyd. Bid. Met die versekering dat die Here Jesus Christus sy beloftes nakom. Ons bid baie keer, ons ken nie ons Vader, almal van ons. Sê, laat u koninkryk kom. Laat die koninkryk kom. Ek het al in die verlede telkens oor die Onse Vader gepreek, so reeks. En gevra, besef ons wat ons bid, as ons sê, laat die koninkryk kom. Ons bid dit, maar dink ons na daaroor. Besef ons sê vir die Here, Openbaring 22 vers 20, kom Here Jesus Christus, ja, kom gou. Dis wat ons bid, laat die koninkryk kom. Omdat ons 'n versmagting in ons harte het, maar dit wat die Here Jesus vir ons gesê het, hy vir ons gaan doen. Paulus sê, ek wil heen gaan en by God wees om 'n ver weg te wees. Daardie verlange wat 'n Christen gelowige in jou hart behoort te hê,
om in die teenwoordigheid van jou Skepper, jou Maker te wees. Daarom is hierdie woorde vir ons so belangrik. Kom Here Jezus, ja, kom gou. Ons leef in moeilike tye, uitdagende tye. Ons moet nie doen wat die prediker gedoen het. Wat die prediker gedoen, moet hy daardie versigtiging wat hy in sy hart gehad het, daardie behoeftes wat hy in sy hart gehad het, daardie gemis wat hy beleef het, weet jy hoe hy het gevang. Prediker het agtergekom. Ons weet die prediker is Salomo in sy wysheid, ons weet ook Salomo het van die Here soms afgekla maar met mense. En in sy groot wysheid het Salomo geworstel met die lewe, met die vraag oor die lewe. Hoekom? Hy het 'n gat hier binne hom gehad. Hy het 'n gemis gehad. Hy het gesoek na iets en hy het nie altyd geweet wat. En dan sê hy vir ons, hy het dit ongoed gedoen, om hierdie gemis, hierdie gat te probeer volmaak. Hy noem 'n klomp voorbeelde, ek noem 'n paar, hy sê ek het vir my klomp ekstra beeste gekoop, en gedink, dit sal my gelukkig maak, dit gaan hierdie gat vul. Hy sê net dit. Hy sê ek het vir my klomp ekstra grond gekoop en baie nuwe gesaaides en wingerde aangelê, en gedink, dit gaan my laat beter voel in myself, dit gaan hierdie gemis, hierdie gat toemaak. Hy sê ek het agtergekom, ook dit doen. Hy sê ek het selfs begin drink, om die lewe te geniet, en ek het my tyd met meisies deurgebring sy, en gehoop, dit gaan my dat beter voel, dit gaan hierdie gat toemaak. Hy sê, toe kom ek agter, dit doen dit ook. Kom die wyse Salomo agter, toe sê hy my, leer het vir ons, hy sê, wat hierdie gat toemaak, hierdie gemis wat ek nie geweet het wat het is nie, hy sê, is my verhouding. Toe ek God weer ontdek in my lewe, toe voel ek, nou is het vol. Nou dit nie hierdie gat in die lewe te doen. Nou is het wat ek moet wees. Deur die genade van die Here. So baie van ons in ons tyd, broers en susters, dan besef ons dit nie eers altyd nie, maar dit is gemis. So kom ons so in die wêreldse dinge vervulling soek. Dis hoekom ons soms tot skandelik oorgee aan wêreldse dinge. Om hierdie gat vol te maak. Om hierdie gemis wat ons ervaar, om te kan voldoen. Maar dis wat Salomo gedoen het. Leer uit sy lesheid, hy sê vir ons dat dit nie gewerk. Verlange Sondag sê die kerk van al die nieuwe afsluiting is duidelik, om ons opnuut daarin te herinner, elke mens is so gemaak deur God dat hy 'n behoefte aan die Skepper het. En die verlange Sondag sê, kom ons vul hierdie gat, die sin van ons bestaan, dat ons baie keer vra, hoekom lewe ek? Wat mis ek dan? Ek voel die lewe deur jou verhouding met die Here. Gebed. Sy woord bestudeer. Saam met gelowiges na sy huis toe opkom. Dan kry jou lewe sin. Ons is direk met 'n naastring as het ware aan God verbind deur die geloof wat hy vir ons gegee het. As ons dit afskeep, is dan wanneer daar die leemtes ontstaan. Mag die Here gee dat ons op 'n dag soos vandag, hierdie verlange Sondag wat spesifiek daar gestel is om ons daarop te wrig en daarop te wys. Vul jou lewe deur jou verhouding met die Here in die eerste plek. Wees wat God wil hê jy moet wees. Dien die Here met blydskap. Dat die Here jou lewe vul. En dan sien ons met afwagting, met vreugde, met opgewondenheid uit, dat die res van die vervulling van sy beloftes, om die oorwinnaarskroon uit sy hand te ontvang. Mag die Here gee dat dit ook 'n begeerte, 'n verlange, 'n behoefte in ons harte sal wees, om soos Johannes daar in Openbaring te sê, kom Here Jesus, ja, kom gou. Amen. Kom ons dank nou so. Driemaal heilige God en Hemelse Vader, Here ons
staan vanmôre voor U skuldig. Op hierdie besondere dag, soos die kerkgeskiedenis dit aan ons oorgedra het, o Here, moet ons erken en word ons ook gekonfronteer daarmee dat ons 'n verlange na die verkeerde dinge het. Dat ons wil besig hou met die verkeerde dinge, Here, daarom lê daar 'n leemte in ons. Help ons, o Vader, om as ons hier uitgaan vandag opnuut erns te maak met ons verhouding met U. Plaas ook daardie behoefte, daardie begeerte in ons harte, Here, om altyd na U toe te kom, in U teenwoordigheid te wil verkeer. Dankie dat U Seun Jesus Christus vir ons gesterf het. Dankie dat Hy opgevaar het in die hemel om vir ons plek gereed te gaan maak. Gee dat ons met opregte harte kan bid, kom Here Jesus, ja, kom gou, sodat ons ook die vreugde van die oorwinnaars uit U hand kan ontvang. Here, ons bid en vra dat U met ons sal wees in die week wat voorlê. O U hand oor ons uitgestrek, o Vader, en as dit U wil is, bring ons volgende Sondag weer hier op mekaar. Here, ook in hierdie week het ons geleenthede waar ons aandag skenk in afwagting op die koms van die Heilige Gees. Seën ook daardie byeenkomste, o Vader, sodat dit ook tot die eer en verheerliking sal strek en tot versterking van ons geloof. Ons dank U vir al die seëninge, Here. Ons dank U vir U liefde en genade. Vergewe ons met gevuldige sondes en ons bekommernis. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Ons gee nou geleentheid vir die insameling van die offergawes asseblief, broers en susters.
God se Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met u almal wees. Amen.